skief. Dit voel asof niks ooit uit wil werk. Bly op koers, bly op dreef. Hou vas aan die dinge wat jou elke dag laat oorleef. Hou jou trots en tel op jou kop. Gee alles wat jy het en hou aan galop. Of jy wen of verloor, onthou een ding. Jy het voluit geleef en gelag. Gee alles wat jy het vir die mooi dag. Partykeer voel dit asof mens en vriende op die aarde het. Wonder jy, droom en wens vir iemand wat vir ewig aan jou kant sal wees. Hou jou trots en tel op jou kop. Gee alles wat jy het en hou aan galop. Of jy wen of verloor, onthou een ding. Jy het voluit geleef en gelag. Gee alles wat jy het vir die mooi dag. So is die lewe maar, dit moet jy aanvaar. Doen maar altyd jou taak, jy moet die beste daarvan maak. Hou jou trots en tel op jou woord. Gee alles wat jy het en hou aan galop. Of jy wen of verloor, onthou een ding. Jy het voluit geleef en gelag. Gee alles wat jy het vir die mooi dag. Een paard weet nooit wie hom gaan koop of selfs wie hom gaan ry nie. Dit hang alles af van geluk en toeval. Birtwick Park het die swart vul se tweede tuiste geword. Die eienaar van hierdie pragtige plek was edelman Gordon en sy vrou. Hierdie edelman se reputasie was die van 'n goeie mens en regverdige meester. John Manley, die edelman se betroubare staljong en afrigter, se been was mank omdat hy van 'n perd afgeval het. Hy het in 'n klein kothuis naby die stalle gewoon. Van die eerste oomblik was die jong vul gemaklik in John se teenwoordigheid. Die staljong se aanslag met perde was sag en gemaklik. Die vul onthou nog baie goed wat sy ma vir hom gesê het die dag toe hy verkoop is. Doen jou heel beste waar jy ook al gaan, het sy gesê. Maar die belangrikste van alles, behou jou goeie naam. Die swart vul het nie 'n benul gehad hoe moeilik dit sou wees nie. Welkom in jou nuwe tuiste, ou seun. My naam is Marylegs. Wat is joune? Ek het nog nie 'n naam nie. Geen probleem nie, jy sal nog. Ek dra juffrou Flora en juffrou Jessie op my rug en partykeer neem ek mevrou Gordon ook vir 'n rit. Ek's meneer Oliver. Ek's langer hier as enige ander perd. In watse ongeluk het jy jou stert verloor? Ongeluk? Het was geen ongelukkie. Het was 'n skaamtelose, koelbloedige daad. Ja, toe hy jonger was, Baie jonger. het hulle sy stert afgesny. Hoekom? Hulle het dit gedoen ter wille van mode. Dit staan bekend as stomp perdestert. Dis blote wreedaardigheid. Ek kan nie eens met die vleef van my agterkant wegklap nie. Au! En kan hulle steek. Hoekom sny mense nie stukke van hulle eie kinders se ore af om dit skerper te laat lyk nie? Of die punte van hulle neus om dit meer te laat wip nie? Wat gee hulle die reg om ons so te misvorm en te pynig, hè? Hou op kla. Jy kerm en kla al ewig. En wie's jy nogal? Dis my stal wat hulle nou sommer vir jou gegee het. Wel, ek is jammer. Hulle het my net hier gesit. Moenie jammer wees nie. Wees net weg. Moenie ontstel nie. Sy is maar so met almal. Juffrou Flora en juffrou Jessie is deesdae bang om op haar te ry. Sy het die nare gewoonte om te byt. Dis hoekom jy hier is. Goeiste, ek het nie bedoel om haar kwaad te maak nie. Gee haar net tyd om af te koel. Moenie bekommerd wees nie. Jy sal van dit hou hier. Daar's nie 'n beter plek om te bly as Birtwick Park nie.
moeilikheid, John? Eerste klas, meneer. Rad soos 'n bok met 'n fyn besnaarde siel. Selfs die ligste aanraking van die leisel sal hom in die regte rigting stuur. Wat sal ons hom noem? Ons kan hom Ebony noem. Hy's so swart so skoenwaks. Wat van Blackbird? Soos oom Maak se mooi perd. Hy's so oulik en pragtig. Ek weet, kom ons noem hom Black Beauty. Black Beauty sal dit wees. Ek het jou gesê hulle is gawe mense. O, hulle is baie gaaf en vriendelik en ek wil nie hê dit moet klink of ek kla nie, maar ek is so gewoond aan my vryheid. En dis moeilik om gemaklik te voel met al hierdie bande om my en die oogklappe. Wat wil hulle hê moet ons nie sien nie? Moenie jou bekommer nie, Beauty, jy sal gewoond raak daaraan. Op Sondag kry ons daarom 'n paar ure op in die appelboord te gaan speel. Kyk, appels! Black Beauty se Sondag was vir hom baie kosbaar. Die kos was goed by Birtwick en die stalle nooit donker of bedompig nie. Maar niks was beter as vryheid nie. Volkome baldadige vryheid op 'n helder somersdag. Ek sê altyd niks soos 'n bietjie vars gras nie. Goed vir die spysvertering. Hier kom juffrou pyn in die nek alweer. Tata. Hallo Ginger, heerlike dag is dit nie? Luister Beauty, ek vra om verskoning vir my swak gedrag. Ek was tot dusver nie baie vriendelik nie. Dis in die hak. Ek sou ook nie goeie geselskap gewees het as iemand my plek sommer net vat nie. Ek dink nie jy verstaan nie. Jy sien, daar's 'n rede hoekom ek soms byt. Daar was nog nooit iemand, perd of mens, wat my met respek behandel het nie. Teen die tyd dat ek 4 jaar was, het ek alreeds 3 verskillende eienaars gehad, voordat ek hier beland het. My baas was 'n modieuse man wat daarop aangedring het dat ek springteels moet dra. Jy sal 10-1 nie eers weet wat dit is nie. Ek verseker jou, dit veroorsaak die allervreeslikste pyn. Dis 'n kort tuig wat jou dwing om jou kop hoër te hou as normaal. En jy het 2 stange in jou mond in plaas van 1. Myne was skerp en het my tong en kakebeen seer gemaak. Ek kon skaars asemhaal. Die pyn het my byna van my verstand afgedryf. Daardie nag het ek losgebreek. Ek het die stal oopgeskop. Ek het geweet dit was die einde van daai plek, maar ek het nie omgegee nie. Dit het nie saak gemaak wat daarna met my sou gebeur het nie. Van daardie dag af, skop of byt ek iemand partykeer wat my wil inspan. Ek kan dit nie help nie. Ek is so jammer oor alles wat met jou gebeur het. Ek is gelukkig. Ek is hier en het jou ontmoet. Kom julle twee, kom ons hardloop tot by die punt van die boord. Ek dink die wind het 'n paar appels afgewaai. Hoe langer Black Beauty op Birtwick gebly het, hoe trotser en gelukkiger het hy gevoel. Edelman Gordon en sy vrou het hulle diere en vriende met eweveel liefde en vriendelikheid behandel. Beauty het begin verstaan wat Ginger bedoel het, toe sy gesê het sy's gelukkig. Jy's 'n plesier om te ry, Beauty. 'n Liefliker wese kan ek my kwaliek voorstel. Ons moet by die huis kom. Kom maar, seun. Ons is spotnat. Wat gaan aan met jou? Ons staar die dood in die oë.
Stop! Die brug het weggespoel. Weggespoel. Ja, in die middel deurgebreek. Goed, jy het nie oorgegaan nie. Was dit nie vir my perd nie? Het jy my op hierdie oomblik uit die rivier gevis? Baie dankie, Beauty. Jy het my lewe gered. Wie's daar by ou John? Die nuwe staljong. Stalmeisie bedoel jy? Ek is 'n goeie ruiter, meneer Manley, en het perde liewer as enige iets anders in die wêreld. Dan is jy op die regte plek, Jenny. Dit is Sir Oliver, Ginger, Merrylegs en Black Beauty. Hi. Sê hallo vir Jenny. Wat is dit, meneer Manley? Ouderdom, my kind. Jy kan dit nie altyd hoor nadersleep nie, maar wanneer dit hier is, maak dit groot amok. John! John! Wat is dit, meneer? Wat het gebeur? Dit is mevrou Gordon. Sy's baie siek. Jy moet asseblief vir Dr. White gaan haal. Gee hom hierdie nota. Hy sal weet wat om te doen. Sal op, Black Beauty, maak gou. Maak seker jy gee dit vir die dokter. Goed, meneer. Ek sou self gegaan het as ek kon. Moenie op bekommer nie, meneer Manley. Ek sal jou instruksies volg tot op die letter. Ry soos die wind, Jenny. Jy mag nie 'n oomblik mors nie. Kom, Beauty, jy kan dit doen. Ek weet jy kan. Vlieg! Hardloop vir jou lewe, Beauty. Wat's op aarde gaan aan? Dis mevrou Gordon. Sy's dodelik siek. Meneer Gordon het die saamgestuur. Hy vrees sy sal doodgaan as jy nie kom nie. Ek kom dadelik. Maar ek het jou perd nodig, my seun het myne. Ek moes hom hard dryf tot hier en hy moet eers goed uitrus. Ons het werklik geen ander keuse nie. Black Beauty is 'n goeie perddokter. Hy sal dit kan doen. Maak tog net seker iemand versorg hom wanneer jy daar kom. Ek sal, juffroukie. Jy het uitstekend gevaar om tot hier te kom. Oh. Vlieg, Beauty, vlieg. Sjoe, nog nooit in my lewe op so vinnige perd gery nie. Sjoe. Dokter, asseblief, maak gou. Vinnig, inderdaad. Skep asem, Ocean. Daar sy. Stadig, ek het jou. My arme Beauty. Jy het mevrou Gordon se lewe gered. Ja, jy het haar lewe gered. Moenie opstaan nie. Ek sal vir jou warm gordwater bring. Jy moet vreeslike pyn hê. O, John weet wat hy doen. Daarvan kan jy seker wees. Jy het 'n goeie daad verrig, Beauty. Ons is baie trots op jou. Ek is so vreeslik moeg. Daar's niks meer wat ons kan doen nie, Jenny. Beauty moet self oor die res besluit.
my skuld, meneer Manley. Ek het hom so hard gedryf en toe die dokter. Shh, kind, jy het niks verkeerd gedoen nie. As Beauty kon praat, sou hy self vir Dr. White gesê het om in die saal te klim. Ek haat dit om hom so siek te sien. Ek is so lief vir hom. Ek is ook. Hierdie perd is die trots van my hart, om nie eers te praat van hoe meneer Gordon oor hom voel nie. Ek gaan 'n bietjie skuins lê. Kom roep my dadelik as sy toestand versleg. Ek sal, meneer Manley. Lig daai ken, jonge juffrou. Dis tye soos hierdie wat 'n mens se karakter bou. Moenie doodgaan nie, Beauty. Moenie opgee nie. Ek sal jou nie toelaat nie. Ai, Beauty, ek wens jy was my eie perd. Ek sou so graag saam met jou wegreis sommer ver van hier. Wie weet dalk wag daar 'n lewe propvol met plesier. So ver weg van hier, na 'n plek in die son. Ons ry voort sonder om, net een keer om te kyk wat nou agter ons brei. Ver weg van hier, saam met jou mooiste dier. Daar's iets wat ek jou moet sê, ons twee hoort by mekaar. Net hier ry die en sy ruiter, ry ons tot wie weet waar. So ver weg van hier, na 'n plek in die son. Ons ry voort sonder om, net een keer om te kyk wat nou agter ons brei. Ver weg van hier, saam met jou mooiste dier. Ek voel een met die wind, 'n regte natuurkind. Ons vlieg deur die lug, soos 'n voël in vlug. So ver weg van hier, na 'n plek in die son. Ons ry voort sonder om, net een keer om te kyk wat nou agter ons brei. Ver weg van hier, saam met jou mooiste dier. O nee! Beauty, word wakker! Word wakker!
is alright. Moenie bekommerd wees nie, bly net by my. Kom nou, volg my. Daar's hy. Kom. Kom kry die water en mis reg. Waar is Beauty? Hy's nog binnekant. Ek kon hom nie oplig nie. Ek gaan terug soontoe om hom te kry. Jenny! Beauty, ek is hier. Waar is jy? Beauty. Staan op, Beauty. Asseblief staan op. Staan op. Kom aan, jy kan dit doen. Mooi skoot. Jenny! Jenny! Genade, meisiekind. Het jy seer gekry? Jenny? Ek is alright. Beauty. Wat van arme Beauty? Waar is hy? Jy's 'n dapper meisie, Jenny. Dit moet in die boeke opgeskryf word. Beauty voel sommer heel wat beter. Nie waar nie, ou seun? Danksy jou lewe almal nog. Môre John, Jenny. Het was 'n lang nag. Goeiemôre, meneer. Hoe gaan dit met mevrou Gordon? Beter, dankie, maar ek is bevrees ek het slegte nuus. Die dokter sê ek moet haar na 'n warmer plek neem om aan te sterk. Hoe gou? Sodra ek al die reëlings getref het. Kan ons saamgaan? Kan ons almal saamgaan, meneer? Gelukkig Jenny is dit nie moontlik nie. Ek gaan Birtwick verkoop en al die perde. Nee. Ek is jammer, meneer. Ek het nie bedoel om... Ek begryp hoe jy voel, my kind, maar dit kan nie anders nie. John, ek moet met jou praat. Ek gaan so na jou verlang. Maak nie saak waar jy gaan nie. Ek sal jou weer kry. Dis 'n belofte. Jy het my woord. Merrylegs en Sir Oliver is na die plaaslike pastoriewoning gestuur, maar dit was veel moeiliker om 'n geskikte huis vir Ginger en Black Beauty te kry. Uiteindelik is hulle as paar verkoop aan Lady Westmount, wie se karretjie hulle moes trek wanneer sy haar huis op die platteland sou besoek. Nadat hulle vir 'n tydperk by meneer York ingebreek en getem is, het Beauty en Ginger die lady van die landgoed vir die eerste keer ontmoet. Goeiedag, milady. Jock, hierdie perde se koppe moet hoër wees. Ek sal dit nie toelaat dat hulle so lyk nie. Ekskuus tog, milady, maar hierdie perde was baie lanklaas in die tuig en my lord het gesê dit sal veiliger wees om hulle koppe slegs met enkele grade te lig. Doen wat ek sê. Ek maak so, milady. Ek kan hulle nog so effentjies lig. Nou, Ginger, nou,
Gedoen, my lady. Volgende keer gebruik jy die springteels. Kalmeer, Ginger. Jy werk jouself verskriklik op. Jy sal ook opgewerk raak. Wanneer jy die byt van die springteels voel, sal jy verstaan wat ek bedoel. Miskien sal Jock die milady kan oortuig om dit nie te gebruik nie. Ek ken haar tipe. Sy weet baie min van perde en gee nie 'n duit om hoe ons voel nie, solank sy net stylvol lyk. Lord Westmont gee om. Ek het gehoor toe hy met Jock praat. Dit maak nie saak nie, Beauty. Ek gaan dit nie toelaat nie. Ek sê jou, ek gaan nie. Gaan jy nooit daai perde se koppe gelig kry nie. Hulle dra die springteels, my lady, presies net soos u versoek het. Trek hulle dan stywer. Ek wil hê my perde moet loop met trots en grasie. Maar my lady, hulle sit al reeds so knap. Jy word betaal om te doen wat ek sê, Jock. So staak hierdie nonsenspratery en lig hulle koppe dadelik. Reg, my lady. Dit gaan 'n bietjie seermaak, Beauty. Byt net vas en probeer uithou. Kom nou, rustig, rustig. Mooi so. Moenie moeilik wees, ou nooi, kom aan. O, hierdie vervlakste teels. Maak vir Beauty los! Ginger! Ginger, kom nou, ou, nou stadig, okay, kom nou man. As jy hom nie kan loskry nie, sny die spoor. Skroefie dis op hom los. Hy is opgekloof. Sy lordskap sal hiervan hoor. Vat my huis toe. Hoe lyk hy, Dok? Dis 'n diep sny, maar dit lyk nie of die gewrig beskadig is nie. Die wond sal tyd nodig hê om te genees. Beauty kan nou rustig herstel. Milady hou nie van beseerde perde in haar stalle nie. Jammer, Beauty. Hoe gouer jy op die bene, so vinniger kan jy aanbeweeg. En die ander een? Sy is vir die oudste seun gegee om mee te gaan jag. Geen meer waans vir haar nie. As u nie omgee nie, Lady Westmont wil u graag sien.
is my skuld, Beauty. Ek is jammer. Dis nie jou skuld nie, Ginger. Lady Westmont moet blameer word vir haar aaklige springteels. Hulle gaan jou wegvat en is alles my skuld. Ek gaan die enigste vriend wat ek het verloor. Ek gaan jou mis, Beauty. Ek sal jou nooit vergeet nie, Ginger. Black Beauty het nie geweet wat van Ginger geword het nie, maar hy het haar nooit vergeet nie. En wat Beauty betref, hy het by 'n nuwe tuiste beland en 'n nuwe werk waar hy vir 'n aantal jare gebly het. Jeremiah Barker, 'n Londense taxi-drywer, het Beauty gekoop. Jeremiah het Beauty geleer om 'n karretjie te trek en het met ekstra sorgsaamheid toegesien dat die halsband en toom gemaklik pas. Daar was geen springteels, geen stang nie, niks behalwe 'n gewone trensring nie, en daarvoor was Beauty innig dankbaar. Jeremiah was 'n goeie drywer. Hy was sensitief en sorgsaam teenoor sy perde. Jeremiah en Beauty het groot vriende geword. Weet jy hoekom ons wêreld geword het wat dit vandag is? Wat is dit vir 'n flaks koud, dis hoekom? Dit is omdat mense net aan hulle self wil dink. Hulle wil nie betaak by die onderdrukte nie. Hulle wil nie die verdrukker aan die kaak stel nie. Waar? My teorie is dit. As ons die mag het om die wreedheid en die verkeerde stop te sit, en ons doen niks nie, maak ons onsself net so aandadig soos die skuldiges. Voorspoedige nuwe jaar. Wel, as dit nou jou slyperige Sam is nie. Kyk net wat het die kat hier ingedra. Dag Sam, laat klas gesien. Wat van 'n bietjie lekker warm sop vir 'n koue ou drywer. Dis 'n wonderwerk, jy lewe nog. Beauty, is dit jy? Ginger, ek wou sê ek herken jou, maar jy lyk so Oud, verniel, ek is my vriend. Die jare het my nie goed behandel nie. Lady Westmont se seun het my te hard gedryf. Dit het my gebreek. Ek is soveel keer verkoop ek het ophou tel. arme Ginger. Die drywer aan wie ek nou behoort laat my dag en nag werk, selfs op Sondag. Hoekom laat jy jouself nie geld nie? Jy kon nog nooit slegte behandeling verdra nie. Ek het sowaar nie meer die krag om terug te beklei nie. Daar het te min van die ou Ginger oorgebly. Nee, moenie so praat nie. Ek is bly ons het vir oulaas ontmoet. Ek glo nie ons sal mekaar weer hierna sien nie. Kom ou vrou, ons val in die pad. Daar's nog 'n uur in die ou jaar oor om 'n shilling te verdien. Volste geleentheid na Wes-Einde Plein. Dis my beurt, ouens. Volg my hierheen. Ons gaan kaart speel, so u mag moontlik wag. Ons sal natuurlik betaal. Ek verwag niks minder nie. Nie die beste nag vir mens of dier nie. As ek geweet het ons sou so lank hier buite moes wag, sou ek hulle versoek geweier het. Toe maar byt was. Dit sal nou verby wees.
Om te wen of nie te wen nie, is nie meer die vraag nie. Die vraag is nou, hoe om alles wat jy gewen het, te blaas. Baie dankie, my goeie man. Na die Bristol landgoed en moenie tyd mors nie, drywer. Ons wil teen nuwe jaar by die huis wees. Die nuwe jaar is alreeds 2 ure oud, meneer. Wel, dan moet ons jaag, ou kerel. Vinniger! Dan ek kan loop as jy nie daarvan hou nie. Beauty! Kom aan, Beauty. Staan op! Jy gaan doodvrees! Kom aan, julle help my! Jammer, ou vriend. Dis jou swak knie. Ek is bevrees jou taxi dryf daas verby. Perdeskou is 'n baie vermaaklike geleentheid, maar nie vir die perde self nie. Daar is meer leuns wat vertel word en meer onderduimsheid by so 'n skou as wat enige mens met 'n goeie geheue kan onthou. 'n Jong klein merrietjie by die skou. Vurige hins, kyk hoe bronkel en nou, bruin of wit, jonk of oud, skimmel en swart, grys en gesout. By die skou, almal is hier. By die skou, wat 'n plesier. Al die perde in die land is hier om te sien. Bedees en soms aan strand, koop een sommer 10. By die skou, by die skou. So staan hul afwagtend nou hier rond. Hoop jetjies mooi, levendig en gezond. Is kop in die grond, eers 'n goeie koop. Kyk goed rond voor jy die kant toe loop. By die skou, almal is hier. By die skou, wat 'n plesier. Al die perde in die land is hier om te sien. Bedees en soms aan strand, koop een sommer 10. By die skou, by die skou. By die skou. As dit nie vir jou knie was nie, kon ek 5 keer meer vir jou gekry het. Pa, kyk daar. Kan ek hom streel? Maar natuurlijk. Hy so maak soos 'n lammetjie. Kan ek hom asseblief kry, pa? Wel, ek weet nie, my seun. Hy lyk maar lank in die tand. Ongelukkig kan ek nie 'n ou perd jonger maak nie. Tog, hierdie ou perd het soveel jare se kennis wat 'n jong perd nog van kan droom. Hy lyk glad nie so oud nie. Willie. Ag, asseblief tog, pa, gee hom 'n kans. Jou seun het 'n goeie aanvoeling, meneer. My perd het 'n hart so groot soos die hele Engeland. Hoeveel? 25 pond. 20. 23 en hy's joune. 21.10 en nie 'n ekstra shilling nie. Maar klank. Ag, baie dankie, pa, dankie. Ek sal mooi na hom kyk, ek beloof.
Wat sal ons hom noem? Sy naam is Black Beauty. Goeie, dis heeltemal reg. Hoe op aarde weet jy dit? Hoe kan ek nie weet nie? My naam is Jen. Ek en Beauty is ou vriende. Herken jy my dan nie meer nie, ouma? Hy herken jou ma, hy onthou vir ma. Ons het baie deurgemaak by Birtwick Park, nee, liewe Beauty. Ek het nooit vergeet nie. Ek het jou gesê ons paai sal weer eendag kruis. So hier is ek. Welkom tuis. Wat is haar naam? Die spesery van die lewe, meisietjie. Haar naam is Ginger. Jy het 'n goeie keuse gemaak, meneer. Dit voel asof niks ooit uit wil werk. Maar bly op koers, bly op dreef. Hou vas aan die dinge wat jou elke dag laat oorleef. Hou jou trots en tel op jou kop. Gee alles wat jy het en hou aan galop. Of jy wen of verloor, onthou een ding. Jy het voluit geleef en gelag. Gee alles wat jy het vir die mooi dag. Partykeer voel dit asof mens geen vriende op die aarde het. Dan wonder jy, droom en wens vir iemand wat vir ewig aan jou kant sal wees. Hou jou trots en tel op jou kop. Gee alles wat jy het en hou aan galop. Of jy wen of verloor, onthou een ding. Jy het voluit geleef en gelag. Gee alles wat jy het vir die mooi dag. So is die lewe maar, dit moet jy aanvaar. Doen maar altyd jou taak, jy moet die beste daarvan maak. Hou jou trots en tel op jou kop. Gee alles wat jy het en hou aan galop. Of jy wen of verloor, onthou een ding. Jy het voluit geleef en gelag. Gee alles wat jy het vir die mooi dag. So graag saam met jou wegreis sommer ver van hier. Wie weet dalk wag daar 'n lewe propvol met plesier.